vir Theo van die kerk, om vir jou van die kerk, met Matteus 6 vers 26 tot 29. Ons sal hom nou aan die woord stel. Dankie. Ek groet julle al my mede-heiliges. Wat 'n wonderlike voorreg om hier te kan staan. Want werklik 'n klein groepie. En 'n oorblyfseltjie. Het is 'n spesiale voorreg om saam met julle te wees. En ek wil julle dank. Konrad, jy die teks gegee van waaroor my gedeelte handel. Dit is die alombekende deel van die voëls wat nie hoef te werk nie, wat nie hoef kos in te samel, die lelies van die veld. En dan die laaste vers, dat nie eens koning Salomo met alles, en hy was seker die een wat die meeste van alles gehad het op hierdie aarde nog, nie eens so bekleed was, soos daai voeltjies en blommetjies, wat Vader vir ons neergesit het daar, om te kan geniet. En toe het Vader my dadelik gevra, maar hoekom moet julle bekleed word? En die antwoord het onmiddellik gekom, want as gevolg van Lucifer se rebellie, Adam en Eva se sondeval, het die siele wat Vader geskape het, ons siele, ook daaronder gelei. En soos ek nou gesê het, toe ek van die siel gepraat het, vir ons om Vader om ons te bekeer, want ons kan ons nie eens uit ons eie bekeer nie. En ons bekeer ons, is dit basies die begin van ons pad om ons gees te red en aan te hou tot die einde toe, sodat ons siele gered kan word. Want ons was toe na Adam en Eva se val nie meer lewende siele gewees nie. Ons siele moes weer gered word. En as voorwaardes verbonde daaraan. En want dit het afstand tussen ons en Vader gebring. Adam en Eva was naak, maar hulle het hulle nie geskaam nie, want hulle was gekleed. Die Kodesh Ruach hulle was gees. Vader sê ons moet gees wees, want hy is gees. En ek wil het op ons harte druk, dat ons alles moet doen, om dit te wees. Daar is werklik geen nodiger ding vir ons om dit te doen. Vir die slang het hy gesê, jy sal op jou buik seil en jy sal stof eet. En die Vader het vir my gesê, ek het nooit hierdie ding van die slang en die stof verstaan wat in sy kos geword het nie. Satan het bloed nodig om aan die lewe te bly. En hy dink hy kan oorwin as hy bloed kan kry. Maar ons weet dat die bloed van ons verlosser, Yeshua Mashiach, die alles oorwinnelike
is vir ons. Daar's niks wat hoër krag het as die bloed van ons Messia. Halleluja, wat 'n voorreg. En die Adamiet is uitverkies en ons name is opgeskrywe in God se boek. En dit is ons taak om te verhoed deur Vader se genade dat ons name nie uit daai boek uitgehaal word nie. Dit is ons taak te alle koste. En wat ons daarvoor nodig het, is Vader se liefde, want dit is net hy wat ons kan voorsien daarvan. Om hierdie stryd op aarde met die Satan wat ons aanval op alle maniere en alle plekke in ons bestaan. Dit is slegs deur hom dat ons staande kan bly. En dan het ek ook die skrifgie dat Moses van die berg afkom, hy vir Vader sê, haal eerder my naam uit die boek uit. Maar Vader sê, nee, elkeen wat die sonde verkies, sal hy sy naam uit sy boek uithaal. Ja, ek wil nie te lang aangaan nie, want ek het nou al ander dinge ook gesê. Maar ek moet net sê, dat Vader het ons geformeer uit die stof van die aarde, vir Adam, en in sy neus het hy sy gees geblaas, en Adam het 'n lewende siel geword. En dan weet ons natuurlijk dat die eerste Adam 'n lewende siel geword het en die tweede Adam 'n lewendmakende gees. Want dit is op die einde van die dag, as ons siele gered is, moet ons gees wees, want ons Vader in die hemel is gees. En ja, Spreuke 20 vers 27 sê, die gees van die mens is 'n lamp van Vader. Dit besoek al die kamers van die binneste. En ons moet op ons knieë gaan voor Vader en die kamers van ons binneste ondersoek. Want dit is so maklik dat daar iets kan inkom en die lewe vir ons kan moeilik maak. So hierdie hele ding draai vir my rondom jou bekleding. Ek kom weer terug na Moses, hy kom van die berg af. Israel het gesê, nee, ons wil nie teen die berg opgaan nie. Ons sal doodgaan. En hulle kies om nie te gaan nie. Moses gaan op en hy kom terug. En hy blink. En ek dink, daar het ons as volk 'n groot geleentheid gemis om te blink vir ons Vader. Dis die begeerte van my hart. En ek glo dit moet ons almal se begeerte wees, om te blink vir ons Vader in die hemel. Wat ons kan aantrek, ons moet dit soek. Trek het aan.
blink vir ons hemelse Vader. Ons lewe moet so wees, dat ons nie vir mense moet sê wie en wat ons is nie. Ons lewe moet so wees, dat mense na ons moet kom, en vir ons moet sê, maar hoorie, hoekom is jy anders? Wat het jy? Sê vir my, wat het jy? En dit is in die skrif, waar ons op vele male die storie kry van die lampie op die tafel. Julle weet, 'n lamp trek 'n mot. En ek het baie gekyk, toe ek 'n kind was, dan het ek 'n kers aangesteek, en dan sit ek daar by daai kersie, en kyk ek om so, en kom iemand wop, mors dood. Dan sê ek vir myself, joh, hoe werk dit? En toe die skrif my geleer, dat as ek nie na die lig kom nie, en ek nie doodgaan nie, kan daar nie 'n nuwe mens opstaan nie. En dit bring my by die pad van heiligmaking. Psalm 89 vers 16 sê, ons moet wandel in die lig van die aangesig. Ons moet weet waar om ons lig te kry. En ek het nou hier heel wat skrif oor heiligmaking, wat ek nie nou gaan lees nie. Ek wil net Filippense 3 vers 20 lees, want ons burgerskap is in die hemele, van waar ons ook ons Messia verwag, Yeshua Messia, wat ons, en ons moet mooi let hierop, wat met ons gebeur het, toe die sondeval gebeur het, wat ons vernederde liggaam van gedaante sal verander, om gelykvormig te word aan sy Yeshua Mashiach, aan sy verheerlike liggaam, volgens die werking, waardeur hy ook alles van homself kan onderwerp. Dan ek gaan net probeer om dit net in kort te behandel, om uit te kom, daar waar jy in die wegspringblokke kan kom, om die wedloop te hardloop. En ek het voorheen ook gesê, as Vader ons nie bekeer nie, kan ons nie ons onsself bekeer nie. Daar is 'n skrifgie wat sê, my Vader bekeer my, sodat ek my tot U kan bekeer. Ons kan nie eens dit doen nie, mense. Ons is uitverkies, volgens die voorkennis van Vader. Ons weet nie, hoe spesiaal hierdie paar mense is, wat hier so sit vandag nie. Ons is absoluut, ons is geëer deur Vader, om hier te kan sit. Nou die eerste stap is natuurlik die bekering, en al wat ek hier gesê het is, deur die Bybelse geskiedenis, die profete, Johannes die Doper, Yeshua Mashiach homself, wat was hulle heel eerste woorde gewees wat by hulle monde uitgekom het? 'n opdrag van ons hemelse Vader, bekeer julle. Elke keer as hulle verkeerd gegaan het, bekeer julle. So dit is stap nommer 1. En dan kom maar
die belydenis van sondes en misdade. En ek weet nie of julle weet nie, dat daar is 'n verskil tussen 'n sonde en 'n misdaad. En die voorbeeld wat ek hier gebruik is ek dink ek is familie van hom, naby, koning Dawid. Want hy was seker die koning wat die meeste droog gemaak het in Israel se geskiedenis. Maar hy was by Vader baie belangrik geweest. Nou 'n sonde is 'n ding wat gebeur in die oomblik. En die voorbeeld wat ek hier gebruik is, en ons mans is maar taamlik vatbaar vir die ding. Daar stap 'n mooi meisie oor die pad en 'n flits gaan deur die man se brein wat geen lig bevat nie. Dit is sonde. En 'n misdaad is wat koning Dawid begaan het. Hy sien 'n meisie op die dakbad. In plaas van om te heers oor die sonde, laat hy verneem, maar wie is die meisie? En is een van sy generaals se vrouens. Hy het haar selfs laat roep. En dan gee hy bevel aan sy leerowerstes om die generaal in die voorste linies in te druk. En hy vermoor basies haar man. En koning Dawid vat haar vir sy vrou. En 'n misdaad is 'n beplande sonde, en dit is ook die misdade van die vaders wat besoek word aan die kinders tot in die 3de en 4de geslag van die wat hom haat. Hoe haat jy vader? Die definisie van hoe jy vader haat is om nie sy wet te hou nie. Hoe het jy vader lief? Jy hou sy wet. 'n vriend van my het verskriklik met my beklei oor die wet. Hy sê, man, jy hoef nie die wet meer te hou nie. En die man het die vermoë my verskriklik kwaad te maak. En hy sê weer eendag vir my goed. En ek sê vir hom, kyk man, weet jy wat gaan ek doen as jy my weer kwaad maak? Ek sê, jy sê ek hoef nie die wet te hou nie. Hy sê, maak jy my nou weer kwaad, dan slaan ek vir jou dood. En hy kyk my so, hy sê vir my, nou nie simpel wees nie man. Ek sê, maar jy het nou net vir my gesê, ek hoef die vader se wet te hou nie. Wat is jou probleem? Ek sê, hou jy hierdie regering wat nou oor ons is, want dit is nie my regering nie. Mag ek dit nie doen omdat jy hulle wet hou? En hy het nie weer met die wet oor met my gestels nie. En ons weet wat die gevolg is van misdade. Dit stel jou oop vir allerhande demoniese goed, verskriklike goed. En dan na dit moet jy jou laat doop. Uiters 'n belangrike stap wat verteenwoordig die doop. As ons laat doop deur die bad van die wedergeboorte, dan sak ons in die water in en ons sterf saam met Yeshua Mashiach. En dit is dan die ou mens wat dan daar sterf. En as ons opstaan uit die bad van die wedergeboorte uit, is ons 'n nuwe mens.
en het ons die belofte van Yeshua Mashiach se gees. En die doop is ook 'n terugwysing na die trek deur die Rooi See en deur die Jordaanrivier, wat 'n wonderwerk is. En hier het Vader ook, toe ek hierdie referaat geskryf het, met my gedeel, laat die see in die skrif is die malende massa lopende wesens op die aarde. En deur die trek deur die Rooi See het Vader vir Israel 'n pakt oopgemaak om deur te trek en te ontvlug van Farao en sy weermag. En daai terugwysing van die doop, nou dit het Vader vir my gesê, nou die dag, maak hy dit vir ons moontlik om te midde van 'n krom en verdraaide geslag, maak hy vir ons 'n pad deur hierdie absolute chaotiese wêreld waarin ons vandag moet leef, as gevolg van dit wat deur baie sprekers uitgelig is hierso vandag. En kan ons te midde van 'n krom en verdraaide geslag nog vorentoe. En dan natuurlik om heiligmaking. Dit is wat bekleding is. Dit is waar ons moet uithou tot die einde toe, sodat ons gered kan word. Dis hier waar ons die vrugte moet dra wat by die bekering pas, want dit is ons opdrag. Ons moet die vrugte dra wat by die bekering pas. Dis hier waar die eie ek moet minder word en waar Vader se gees in ons meer moet raak. En ek verstom my absoluut elke kort aan hoe perfek Vader se plan vir ons is, vir ons herstel, sodat ons weer lewende siele kan wees. Dis absoluut, dit gaan my ou verstandjie te bowe. Ek kan nie daarby uitkom nie. Ons word dan ook hier geleer en gelei deur Vader se gees. En ek het hier geskryf, wat 'n wonderlike voorreg. En ek wil sê halleluja. Man is hier waar ons moet uitstrek na die hemel, na die hemelse, waar die dood nie meer vat op ons het nie, waar die sogenaamde dood wins is vir ons, want ek lewe nou nie meer nie. My verlosser lewe in my. Ek dink nie ons verstaan wat daai woorde sê nie. My verlosser lewe in my. Nee, wat ek is weer, my verstandjie kan nie by die goed hou nie. Ek is meer as 'n oorwinnaar in Yeshua Mashiach.
meer as 'n oorwinnaar. Daar skryf wat sê, is julle dan nie gode nie. En dan kom ek by die, en ek gaan regtig net kort dit net noem, die wapenrusting van Vader. Mense, hierdie is 'n lewenswyse. Heiligmaking is 'n lewenswyse. Dis iets wat ek vanmôre besluit, ek gaan gou doen, en môre raak ek aan die slaap as ek bid, soos het met my gebeur het gisterand. Dis 'n lewenswyse. Dis 'n elke dag ding. Dis 'n uithou en aanhou. Want as jy uithou tot die einde toe en aanhou, sal jou siel gered word. Ons ken, ja, ek het net hier die aanmerking gemaak, die wapenrusting van Vader is nie 'n dis nie 'n noodmaatreël nie. Dis nie 'n pak klere wat in die hangkas hang nie. Hoe het nou 'n ding skeef geloop? Nee, wag, hangkas toe. Kom ons gryp gou daai pak en ons trek hom aan en ons kyk of ons nie 'n bietjie kan woel nie. Dis 'n lewenswyse, 'n liefdestaak. En ons moet verstaan, as ons aangeval word, hoe meer die Satan jou wil aanval, hoe belangriker is jy in Vader se oë. Hoe groter is jou werk wat jy het om vir Vader te doen. Die lewe is opleiding en ons het almal 'n taak, 'n baie belangrike taak. En miskien het ek nou die verkeerde woord gebruik. Ek bedoel nie, ek dink ek is belangriker as jy of wie ook al nie. Jou taak is vir jou gegee deur Vader en dit is 'n baie belangrike taak. En dan kom ek hier by 'n stukkie, sorry my meer te baie nie, wat ek noem lewende stene. Efesiërs 2 vers 19 sê, so is julle dan nie meer vreemdelinge en bywoners nie, maar medeburgers van die heiliges en huisgenote van Vader. Gebou op die fundament van die apostels en profete, terwyl Yeshua Mashiach self, en die skrif gebruik die woord hoeksteen, maar op ander plekke staan daar sluitsteen. In wie die hele gebou goed saamgevoeg, verrys tot 'n heilige tempel van Vader, in wie hulle ook saam opgebou word tot 'n woning van Vader in die Gees. Ek gaan nou weer daarby kom. Die fundament van hierdie gebou is die apostels en die profete. Ons wat gered is die lewende stene waarmee hierdie gebou word. Ek gaan nou nie al die skrifte deurgaan nie. En dan nog 'n deel wat wonderlik is laat ons deel van die wynstok is. En weer eens wat 'n voorreg. Dit is absoluut. Elke loot wat nie vrug dra nie, neem hy weg. Elke loot wat vrug dra, maak hy skoon. Heiligmaking, sodat dit meer vrug kan dra. Julle is reeds rein deur die woord wat ek tot julle gespreek het. En dan Johannes 15 vers 5, ek is die wynstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug,
want sonder my kan julle niks doen nie. Ja. En dan het Vader ook net iets met my gedeel. En dit is werklik, Vader is so groot. Hy het ons die Onse Vader gegee, en deel daarvan is: vergewe my daaglikse sondes. En weet julle, hoe word ons beskerm? Deur daai 5 woordjies: vergewe my daaglikse sondes. Ek probeer om dit 2 keer op 'n dag te doen. Probeer dit in die oggend en in die aand doen. Want ons verstaan nie wat se beskerming ons van ons hemelse Vader kry deur daai 5 woordjies te sê nie. Ek het net nou vir julle gesê, en Vader ken ons deur en deur. Sy volk kon dit nog nooit op hulle eie maak deur die hele geskiedenis van die skrif nie, en daarom is daar vandag ook maar, is ons maar swakkelinge. Sonder hom kan ons niks doen nie. Want daardie 5 woordjies: vergewe my daaglikse sondes, beskerm ons hemelse Vader ons teen die pleeg van verdere misdade. Want Vader sê, as ek jou vergewe, dan vergeet ek dit. En ek wil vir julle sê, dat as hy ons daai beskerming gegee het, sou dit werklik maar bedroef met ons gegaan het. Maar Vader het aan alles. Hy is die hele antwoord. Hy beskerm ons in alles. Hy beskerm ons teen onsself. Sonder hom kan ons niks doen nie. Ek dank julle. Dankie dat julle geduldig was. En baie dankie. Dankie om vir jou baie stof tot nadenke. Ja, as ons nie op ons koning bou nie, dan help niks nie. Is daar iemand wat iets byvoeg of vra?